bij ons 19e sessie vir hierdie jaar. Kom ons begin, dan bid ons saam. Ons liefdevolle Vader, Heere, baie dankie vir u goedheid, vir u liefde. Dankie dat ons aan u mag behoort. Dankie vir u teenwoordigheid, ook nou, waar ons ook al is. Dankie vir u woord, en dat ons uit u woord uit ook kan leer wat ons nodig het, vir ons geloof, vir ons kerkwees. Ons vra dat u ook hierdie sessie vandag sal gebruik om ons gedagtes te vorm, om ons geloof te rig, sodat ons ook kan wees dit wat u ons bedoel het om te wees. Sodat ons kan doen wat u ons geskep het om te doen. En ons vra dit alles in Jesus Christus se naam. Amen. Ek gaan nie vanoggend weer 'n hele opsomming van alles gee. Maar ons het, nadat ons oor die drie enige God, Vader, Seun en Gees gepraat het, het ons gepraat oor die mens, wat ons oor die mens uit die Bybel uit leer, en toe het ons laasweek begin om te praat oor wat sê die Bybel vir ons oor die kerk. En laasweek het ons gesien dat die Bybel vir ons sê dat die kerk in die eerste plek Godsin is, dat hy die kerk geskep het, dat hy die kerk in die lewe geroep het, en dat die kerk, met ander woorde, onder sy gesag staan. En daarna het ons gesien dat het ook hy is wat die kerk onderhou en beskerm, sodat die magte van die bose, sê die Bybel, vir ons nooit die kerk sal oorwin nie. So as ons dit wat ons laas ek oor gepraat het, in een simbool wil uitdruk, die wie se kerk dit is, aan wie die kerk behoort, dan wil ek amper, en wie die kerk geskep het en onderhou, dan wil ek hê dit moet in julle koppe 'n pijl wees wat van bo af onder toe kom, dat het God is wat die kerk geskep het, dat het God is wat die kerk versorg. Daai lyn loop van bo af na onder toe, van God af na die kerk toe. En hoekom ek dit sê is, want ek gaan vandag nog twee keer hierdie pijl symbool gebruik, maar die pijle gaan in 'n ander rigting lê. Goed, so kom ons begin deur 'n teks te lees wat julle baie goed ken, maar hierdie keer wil ek hê moet julle die teks met 'n baie spesifieke bril lees. Ons praat vandag oor die gerigtheid van die kerk en die roeping van die kerk. Hierdie twee aspekte. En ek wil hê julle moet nou na hierdie teks gaan kyk en kyk of julle iets kan raak sien in hierdie teks oor die gerigtheid van die kerk en op die roeping van die kerk. Goed, so kom ons lees hierdie teks. En een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Nou goed, in hierdie bekende woorde kry ons eintlik die twee groot gebooie. En hierdie twee groot gebooie sê in 'n sekere sin iets oor die gerigtheid van die kerk en die roeping van die kerk. Want die gerigtheid van die kerk, die eerste gebod sê vir ons, dat gelowiges die Here hulle God moet lief hê, met hulle hele hart, hele siel, al hulle verstand, al hulle krag, met ander woorde, met hulle totale wese, moet hulle op God gerig wees.
Die primaire gerigtheid van die kerk is op God. Ons is syne en ons behoort in die eerste plek op hom gerig te wees. Maar naast dit kry ons dan die roeping van die kerk deur het ons ook vir ander, vir ons naaste, in die wydste sin van die woord, moet lief wees. En ons sal nou daarna kyk. En daar het ons die gerigtheid en die roeping van die kerk. En kom ons kyk dan nou na elke een van hulle. So, jy het eintlik klaar die antwoord op die vraag, op wie is die kerk gerig? Die kerk behoort in die eerste plek op God gerig te wees. Nou, vertaal net bietjie vir my hier die Engelse woord worship. Lofprysing, aanbidding. Goed, ek wil amper sê, dis die twee moontlike, en die twee sluit mekaar ook nie uit nie. Hoekom lofprysing baie sterk by 'n mens na vore kom, is omdat daar, vooral in kerke wat met Engels baie sterk werk, sal hulle praat van praise and worship as 'n tipe van sang, as 'n styl van sang. Met prysliedere sal dit baie sterk lof georiënteerd wees. Maar daar is selfs 'n onderskeid tussen praise and worship in die sin dat worship het 'n baie meer ingetoe, 'n baie meer aanbiddende karakter. Maar dis die een moontlike vertaling van worship, is om God te prys, en ons sal dan ook tekste daaroor sien. Maar aanbidding sê dat is dalk 'n meer omvattende term, om te sê, hier is mense besig om God te erken vir wie hy is, vir wat hy doen, sodat hulle in die proses sy grootheid besin, maar terselfdertyd iets van hulle eie kleinheid verstaan. So onmiddellik, die oomblik as jy die woord worship of aanbidding sê, dan bring dit eintlik die verskil tussen die een wat aanbid word en die een wat die aanbidding doen, kom onmiddellik baie, baie sterk na vore. So as ons oor worship praat, dan moet ons, wil ek hê julle moet weier dink as lofprysing. Weier as net om God se lof te besing. Dis 'n deel daarvan. Maar dit gaan weier as dit. So paar jaar gelede het ons by die vorige algemene kommissie het ons 'n bosberaad gehou oor wat vir die kerk belangrik is in die tyd vorentoe. En by die bosberaad het ek baie sterk probeer om te sê hoe belangrik, hoe wesenlik belangrik dit is dat die kerk sal in aanbidding voor God sal wees. Dat hierdie aspek van worship, en ek gebruik dit nou as pris in die Engelse term, dat hierdie breë aspek van worship behoort sentraal te staan in die kerk. En daar is toe 'n ouderling wat vir my sê, maar hy dink nie dit moet so verskriklik belangrik te wees nie, want waar in die Bybel kom daar in elk geval die opdrag om God te aanbid op so 'n manier? En sê ek vir hom, wel, ek dink dis die onderbou van alles. Hy sê, dis baie belangriker om byvoorbeeld missionaal te wees, na buite gerig te wees. Ek sê, dis baie belangrik. Dis iets wat selfs belangriker is as dit. Die primêre gerigtheid van die kerk is op God. En die woord wat ons daarvoor gebruik is aanbidding, die kerklike woord wat ons daarvoor gebruik is viering. Die Engelse woord sou worship wees. Nou kom ons gaan kyk na verskillende tekste en hoe dit vir ons daarin duidelik word. Die eerste is die hele Psalm 8. En onthou, al hierdie tekste lees ons nou met die bril van aanbidding. Dat ons kan sien hoe daar in hierdie tekste aanbidding na vore kom. Here ons Here,
Hoe wonderbaar is uw naam oor die hele aarde. Hoe glansrijk alles wat u in die hemelruim geplaas het. Kinders en sygelinge, besing die machtige werk wat u tot stand gebring het. So word u teestanders, die vijanden en wraakgieriges, tot zwaaien gebring. As ek u hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterren waarin u plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mense kind dat u na hom omsien. U het hom net een bykie minder as die hemelse wese gemaakt. En hom het aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van u hande. U het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles. Selfs die dieren in die veld, die voels in die lucht en die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Hoor julle hoe hierdie man naar die natuur kyk, naar homself kyk en uiteindelik in verwondering voor die grootheid van God is. In verwondering dat God ook in een verhouding met hom wil staan. Dat hij so oorweldig is door dit wat hij bij God sien. Wie God is, wat God doen, hoe God steeds betrokken is in zijn leven, dat hij niet anders kan als om dit uit te zingen. Nou, soos wat ons nou met liederen werk bij Vonk, werk ons bijna uitsluitelijk met diezelfde rubrieken als wat in die liedboek gewerkt, wat ons in die liedboek mee gewerkt. Maar een van die rubrieken wat bijgekomen is, is die rubriek verwondering. Omdat daar sekere liedere is, wat op een aangrijpende manier ons verwondering oor wie God is en hoe God is verwoord. Daar die liedere sou baie geskik ook vir as aanbiddingsliedere wees. Omdat het iets probeer verwoord van hier die grootheid van God en dat ons eindelijk verbuister staan voor hier die grote God. So dit is wat ons in Psalm 8 kyk. Psalm 34. Ek sal die roem van die Here sing. Die wat zwaar kry, sal dit hoor en daaroor bly wees. Sing saam met my oor die grootheid van die Here en laat ons saam sy naam prys. Jy sien die oomblik as jy iets begin beleef, iets begin besef van die grootheid van God, en dat jy nie anders kan as om daaroor te sing nie, dat jy in verwondering daaroor staan, dan besef jy, ek wil nie alleen sing nie. Ek wil ander saam met my laat sing. En dis wat hierdie psalm sê, sing saam met my. As het ware, Ek kry dit nie reg om Godse grootheid na regte onder woorde te bring nie. My stem alleen kan dit nie dra nie. Ek het jou stem ook nodig. Kom ons sit nog een stem by. En dan kom ons by die lied in die liedboek. Al sou ek selfs met 1000 stemme, dan nog steeds kan ek dit nie na waarde besing nie. Godse grootheid. Psalm 95. Kom, ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Die oomblik is hier die digter gekonfronteer word met wie God is en wat hy doen. Wat doen hy? Hy kan nie anders as om op sy knieë neer te val in aanbidding. En dwars deur die Bybel, daar waar mense met die grootheid van God en die teenwoordigheid van God gekonfronteer word, is dit 'n normale, spontane reaksie om op hulle knieë neer te val. Dis om onmiddellik hulle eie kleinheid, hulle eie afhanklikheid van God ook op 'n sigbare manier uit te druk. Dis wat 'n knielende lewenshouding uiteindelik sê. Psalm 99.
Prijs die Heere ons God. Kom buig in aanbidding voor hom. Hij is heilig. Het is juist wie God is wat ons laat aanbid. Wat hij doen wat ons voor hom laat buig. Want ons zien sy grootheid raak. In Jesaja 40. En in hierdie tekst sal julle mooi sien hoe die grootheid van God teenoor die kleinheid van die mens uitgedrukt wordt. Wie die waters in die holte van zijn hand afgemeet, met die breedte van zijn hand die maat van die hemel bepaal, met een maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met een skaal die bergen en die heuwels geweeg. Die nasies is voor hom soos een druppel aan een emmer, soos een stoffie op een skaal. Als hij die eilanden op een skaal zit, is hulle soos stofdeeltjies. God het sy troon boek aan die hemelkoepel. Die aardbewoners is vir hom soos springkane. Hy span die hemel oop soos een tentdoek, oop soos een tent vir die mense om onder te woon. Hierdie dichter is so oorweldig deur die grootheid van God, dat hij eindelijk dit probeer uitdruk in termen van die kleinheid van die mens. Dat dit wat voor ons zo belangrijk voel, zo groot lijkt, die nasies, dat is een druppel in die emmer. Al die eilanden, maar het is stofdeeltjes in Godse oor. So dit is alles een manier vir hom om in beelden te proberen uitdruk hoe groot God is. En als ik sy grootheid raak sien, dan word ik onmiddellijk onder die indruk gebring van mijn eigen kleinheid, mijn nietigheid, mijn afhankelijkheid van hierdie God. En net daar die levenshouding van afhankelijkheid en van nederigheid is alreeds een stuk aanbidding. Het is alreeds om met zo'n levenshouding van worship te leef. Dan in Zacharia 14. Hier word die gevolgen uitgespeld van wat gebeur as een mens nie in aanbidding voor God gaan. Al die mensen wat oor is uit die volke wat teen Jerusalem opgetrek het, sal jaar na jaar kom om die koning, die Heere, die Almachtige te aanbid en om die huttefeest te vier. Geen volk op aarde wat nie na Jerusalem toe kom om die koning, die Heere, die Almachtige te aanbid nie, sal reën kry. So hierdie profeet probeer sê, daar's konsekwensies vir mense in hulle lewe as hulle nie in aanbidding voor God neerval. Hier gebruik hy die voorbeeld van reën, as dat God sy seën in die hand kan toemaak, daar waar mense nie in aanbidding voor hom val nie. In Matteus 4, waar daar vertel word hoe Jezus versoek word deur die Satan, dan haal Jezus bij een van die versoekings Deuteronomium 6 vers 13 aan. Maar Jezus sê vir hom, gaan weg Satan, want daar staan geskrywe, die Heere jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Hier kom een opdrag, een imperatief. Een gelovige mens moet God aanbid. Hij is die enigste een wat gedien moet worden. So, reeds in hierdie vers sien ons, die kerk het die opdracht om op God gerig te wees. Dit behoort die primaire gerigtheid van die kerk te wees. Romeine 11 tot 12. Hier aan die einde van die eerste deel van die Romeine brief, dan kom Paulus bij een punt dat hij niet anders kan als om in verwondering uit te bars. Oor diepte van die rijkdom en wijsheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelijk is sy oordele. Hoe onnaspeurlijk sy wee. Wie ken die bedoeling van die Heere? Wie gee om raad? Wie bewys om een gunst zodat hij verplig is om iets terug te doen? Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Stop net eerst daar. Uit hom, en deur hom, en
tot hom is alle dinge. Die ganse skepping, alles wat daar is, is uit hom, het deur hom tot stand gekom, en alles wat daar is, behoort tot hom, op hom gerig te wees. En als dit waar is van die ganse skepping, hoeveel te meer moet dit niet waar wees van die kerk van Christus? Dat die kerk van Christus so sterk op God gerig moet wees. Maar die oomblik as jy dit is, hoe kom dit dan praktisch in een mense geloofs uitleving tot stand? En nou doen ek een beroep op julle, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as levende en heilige offers wat vir hom aannemelijk is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moet nie in hierdie sondige wereld gelijk worden, maar laat God julle verander deur julle denken te vernieuwen. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aannemelijk en volmaak is. So wat sê hy hier? Hy sê die oomblik as jy dan verwonderd staan voor Godse grootheid en jou eie kleinheid besef, dan besef jy, jou eie plek is nie op die troon nie. Godse plek is op die troon. Jou plek is op die altaar. Dan word jou godsdienst, jou uitleving van jou geloof, word jy, nie wat in rook opgaan nie, maar jy wat lewe vir God. In totale gerigtheid op hom. En dan is die vraag in jou hart nie meer, maar wat wil ek hê nie? Hoe wil ek hê moet dit loop nie? Dan is die vraag in jou hart, Here, wat wil u hê? Want dan is die vraag, dat ek wil doen dit wat vir God goed en aannemelijk en volmaak is. Dus, diens aan God. Dus, hoe gerigtheid op God lyk. In die laaste twee tekste wat ons gaan doen, teken dan vir ons die prentjie soos wat het moes wees en wat het uiteindelik in die herskepte nieuwe Jerusalem sal wees. Openbaring 4. Elkeen van die vier levende wesens het ses vlerke gehad wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle dag en nacht sonder om te rus gesê, heilig, heilig, heilig is die Heere God die Almachtige, hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die levende wesens heerlijkheid eer en dank toebring aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle eeuwigheid lewe, kniel die 24 ouderlinge voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle eeuwigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Heere ons God, U is waardig om die heerlijkheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Dis die eerste prentjie, dis so foto wat vir ons geneem word van wat in die hemel is. En dis 'n foto van aanbidding. Iemand vraag gisteraand, hoekom 24 ouderlinge? Dis 'n verwysing na die 12 stamme in die Ou Testament, wat die ou bedeling verteenwoordig, en die 12 disippels, die apostels, wat die nuwe bedeling, wat die kerk verteenwoordig. So uiteindelik, ou bedeling en nuwe bedeling, saam voor Godse troon, en wat gebeur? Een constante lofsang. Constante aanbidding. Laaste tekst. Verder het hulle uitgeroep, prys die Here, haar rook stijg tot in alle eeuwigheid op. Dit is die kerk wat tot eer van God offers is. Die 24 ouderlinge en die vier levende wesens het gekniel en God aanbid wat op die troon sit. Hulle het gesê, Amen, prys die Here.
Nou, ek wonder wat is in jou hart op hierdie oomblik, as jy nou hierdie 10 tekste wat ons gevat het. Sê vir my bietjie, wat is in jou hart as jy hierdie 10 tekste hoor? Verwondering. Ja, dis amper asof hierdie tekste jou lei om self by die punt te kom, om te sê, Here, hoe wonderbaar is U naam oor die ganse aarde. Kan julle verstaan hoekom is die hele saak van aanbidding vir my so belangrik? Daar was al mense wat gesê het, julle sing bietjie baie. Raak gewoon daar. Jy gaan baie meer sing in die hemel, beloof jy. Jy gaan 'n oneindige lofsang hoor. Want sang is een van die sterkste elemente wat ons hier op aarde het. Is nie die enigste een nie, maar is een van die sterkste elemente wat juist iets van ons aanbidding voor God laat klink. Maar nou is die vraag, kan een mens God met die verkeerde hart aanbid? Is julle bang om te antwoord? Kom ons kyk eers na 3 tekste. En julle sal in hierdie 3 tekste sien, ja, dis moontlik om God met 'n verkeerde hart te aanbid. Jy kan by wyse van spreke deur emotions gaan en nie by aanbidding van God uitkom. 3 tekste. Die eerste is in Johannes 4. Dis die verhaal waar Jesus by die Samaritaanse vrou kom, wat by die put is, en dan begin daar 'n gesprek tussen hulle, en dan, Jesus sê toe vir haar, glo my mevrou, daar kom 'n tyd wanneer julle die Vader nie op hierdie berg, en ook nie in Jerusalem sal aanbid nie. Julle aanbid sonder om te weet wat julle aanbid. Ons weet wat ons aanbid, want die verlossing kom uit die Jode. Maar daar kom 'n tyd, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader deur die Gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader wil jy sê dat die mense wat hom aanbid dit so moet doen. Daar sal God sal in die Gees en in waarheid aanbid word. Nou hoekom sê hy dit vir haar? Want een van die groot strydpunte tussen die Samaritane en die Jode was die plek van aanbidding. Die Samaritane het nie Jerusalem erken nie. Hulle het op hulle eie, by hulle eie heiligdom aanbid. Hoekom was dit dat die Samaritane so kwaad was toe Jesus en sy disippels deur die dorpie gegaan dat hulle Jesus weggejaag het? Hulle het gehoor hy gaan Jerusalem toe. Na die plek wat hulle nie as 'n aanbiddingsruimte erken het nie. Hulle het hulle eie een gehad. En nou sê Jesus vir haar, weet jy wat? Daar kom 'n tyd dat hierdie hele stryd oor waar die aanbidding moet wees, dat dit onbelangrik gaan wees. Want wat werklik belangrik is, is dat God in die Gees en in waarheid aanbid moet word. Dat hierdie uiterlike goed nie meer die punt is nie. Dat dit nie dis nie waaroor dit behoort te gaan nie. In die volgende teks, Jesaja 1, hier is God aan die woord. Wat het ek aan julle baie offers, vra die Here? Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van voerbeeste. Die bloed van bulle en lammers en bokke staan my nie aan nie. Volgende teks. My straf oor julle kom so seker soos die lig. Want ek verwag liefde eerder as offers. Toewyding aan my eerder as brandoffers. So na die 2 Ou-testamentiese tekste sê God vir die volk, julle is besig om deur al hierdie rituele te gaan, en julle mis die punt. Dit waaroor dit gaan, is nie hierdie uiterlike goed. Julle kan al hierdie uiterlike goed in plek hê, dit in stand hou, en uiteindelik aanbidding van God mis. Want wat ek wil hê, is 'n barmhartige hart. Dink 'n bietjie aan Openbaring 3, wat daar vir die gemeente in Efese die brief geskryf word, waar al die positiewe goed wat hierdie gemeente doen, die harde werk wat hulle het, wat het uitgespel word. En dan sê Christus, maar ek het dit teen julle, julle het my nie meer so lief soos aan die begin nie.
Jullie het jullie eerste liefde verlaat. Want dis uiteindelijk wat hy wil hê. Dat sy kerk met een hart vol liefde in die eerste plek teenoor hom sal leef, gerig op hom. Dis die eerste belangrike ding. Thomas Aquinas het op een stadium gesê, God het nie aanbidding nodig. Ons het dit nodig. En wat hy daardie probeer sê het is, ons moet besef dat hierdie aanbidding van God is nie uiteindelik iets wat God nodig het om God te kan wees. God kan aangaan sonder ons aanbidding. Het is ons wat nie kan aangaan sonder ons aanbidding van hom nie. Ons het nodig om hom te sien vir wie hy is. Ons het nodig om hom te erken vir wie hy is en wat hy doen. Ons het nodig om ook ons eie kleinheid te besef, ons afhankelijkheid van hierdie God te besef. Het is ons wat nodig het om te aanbid. Het is nie God wat nodig het om elke nou en dan op die skouer geklop te word. Ons het nodig om voor hom te buig. Goed, kom ek oor eers. Enige vraag oor hierdie eers. Het julle duidelijkheid in julle hart, dat die primêre gerigtheid van die kerk is op God. En ons noem dit aanbidding. Ons noem dit worship. Dis hoe ons liefde vir God gestalte kry. Maar dis nie al nie. Nou moet julle omlaai. Kom ons praat nou 'n bietjie oor die roeping. Nou nie omdat ek nie hierdie vertaling ken nie. Ek wil net by julle omdat ek nou die ek wil dieselfde patroon volg as in die eerste helfte. Wat is die Afrikaanse vertaling vir die woord ministry? Bediening. Bediening. So as ons praat oor die roeping van die kerk, dan gaan dit oor die bediening van die kerk. Wat behoort binnen en vanuit die kerk te gebeur? Omdat ons gerig is op God, omdat ons vir hom lief is, hoe behoort ons bediening in hierdie wêreld gestalte te kry? So die wat van ons bediening vind ons terug in Matteus 28, wat ons laas week ook gelees het. En jy sal hoor, soos laas week, gaan ek die vertaling een klein bietjie aanpas, sodat jy net weer kan hoor wat die belangrike is. Jesus, daar by vers 18, Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel op die aarde, miskien nie, ek wil van vers 17 afwees. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Sien julle hulle gerigtheid op hulle lewende Here? En dan, gaan dan, soos wat julle uitgaan, gaan dan, en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. So wat is dit wat moet gebeur? Wat is die roeping van die kerk? Maak disippels, verkondig. Doop, maak mense deel van die geloofsgemeenskap. Leer en onderrig hulle, sodat hulle uiteindelik ook self disippelmakende disippels kan wees. Dis die wat van ons roeping. Nou kan ek gou 'n bietjie my mond uitspoel. Gister kry ek 'n oproep van 'n nuwe lidmaat in die gemeente. Hulle wil graag hê dat ek hulle kindjie sal kom doop. Ek sal dit met liefde doen. Nee, maar dit is nie op 'n Sondag nie, dit is op 'n Saterdag by 'n venue. Want jy sien, die doop moet nou ook geprivatiseer word, nê? Hulle is net die intieme familiekringetjie en dan vind die doop nou daar by hierdie venue plaas. Ek sê vir haar, ek is jammer,
Dis totaal teen hoe ek die doop verstaan, en ons sal later as ons by die sakramente kom, daaroor praat. Want die, met die doop word een kindjie, word een mens, in die gemeenskap van gelowiges, in die lichaam van Christus, ingedoop. Dis die sigbare uitdrukking dat jy deel is van die lichaam van Christus. Dis hoekom ek die kindjie vat en sê, gemeente, dis die nietste deel van ons gemeente. Julle moet meer verantwoordelijkheid vir hierdie kind vat. Ek verduidelik het vat. Sy sê, ja, maar dis nou nie eintlik wat sy wil hê. Wat sy wil hê is dat, sy wil net belofte aflê en ek moet die kind sien. En ek sê, maar dis nie die doop nie. Nee, hulle sal dan nog kyk wat hulle gaan doen. Die hartseer is, daar's hervormde dominees wat privaat dope doen, en een van hulle het selfs al vir my gesê, as die geld reg is, doen ek het met liefde. Dis nie hoe die doop werk. Dis nie die bedoeling hiervan. Maar goed, nou het ek my mond uitgespoel, nou voel ek beter. Nou kan ons, nou voel julle waarschijnlijk slechter. Maar goed, nou kan ons aangaan. Dis die wat, verkondiging, na buite gerig wees, deel maak van die gemeenskap van gelowiges, van die lichaam van Christus, en die onderrig daarvan. Maar kom ons praat dan nou oor die hoe, oor die, ek wil amper sê, wat in ons harte behoort te wees, soos wat ons te doen. Matteus 5. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vijand moet jy haat, maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. Hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat julle lief het, watter loon kan julle nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie. En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. So as ons praat oor die hoe van die bediening van die kerk, dan sê Jesus in Matteus 5 vir ons, die hoe is met onvoorwaardelike, grensoorstekende liefde. Selfs vir die mense wat jou ondergang soek. Jou liefde moet uiteindelik so volmaak wees soos wat God se liefde vir jou was. Dis die hoe met grensoorstekende liefde. Volmaak. Niemand daarvan uitgesluit. Johannes 13 sê Jesus, as julle mekaar lief het, sal allemaal weet dat julle my, dat julle disciples van my is. Dit is die liefde wat binnen die gemeenskap van gelowiges plaasvind en wat dan vanuit die gemeenskap van gelowiges oor grense heen gaan, wat uiteindelik wys, hierdie mense verstaan iets van Jesus haar. Hierdie mense is disciples, is navolgers van dit wat hulle by Jesus gesien het. Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. So wat Paulus daar sê is, dis juist die duidelikste teken van hoe God sy liefde werk, is dat hy nie gewag tot jy tot geloof gekom het, voor hy jou begin lief het. Hy is vir jou lief, onvoorwaardelik, selfs toe jy nog 'n sondaar was. Dis hoe ons liefde vir alle mense in hierdie wêreld behoort te wees. Efesiërs 4, hier praat hy oor die gawes. Sy doel van die gawes met die gawes was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Die verskillende liggaamsdele pas by mekaar en vorm same eenheid. Elkeen van hulle vervul sy funksie en so bou die liggaam
self op in liefde. Daar is iets soos gawes, sê Paulus. Daar's mense wat voorstaan in ander leer, onder andere. Hoekom? Sodat dit, daar die mense kan toerus vir hulle bediening, vir hulle diens, vir hulle rol in die lichaam van Christus. Jy het een rol in die lichaam van Christus. Jy het een bediening. Want jy is deel van die kerk. En omdat jy deel is van die kerk, het jy bediening. My rol is, onder andere myne, om jou toe te rus vir jou rol, sodat jy jou rol kan gaan uitleef, binnen die gemeente, buiten die gemeente, waar jy ook al is, elke oomblik van elke dag, gryp ek terug na sondagse preek. En so bou die lichaam homself op in liefde. Efesiërs 5. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad, en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Julle hoor die echo van Romeine 12. Gee jouself as 'n offer. Op grond van dit wat God gedoen het, gee jouself as 'n offer wat vir God aanneemlik is. Want dis wat ons by Jesus gesien het, dis wat ook in ons lewe behoort te gebeur. In 1 Johannes 3. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word. En dan in opregtheid. Is een ding om liefde te praat, is een ander ding om om te leef. Ek denk ek het dit al vir julle vertel, so, ek denk ek het net in die kerk gekom. Toe is daar met die algemene kerkvergadering een ouderling wat opspring. Maar hy is kwaad. En hy raas met die dominees. Hy sê, al wat julle preek is, liefde, liefde, liefde. En profeteens was nog die voorster, sê, maar dis precies wat ons behoort het. Nee. En wat hy gedoen het is, hy het eindelijk met sy optrede gewys, hy het van dit alles nog niks gesnap. Na alle jare, blink gesitte broek in die kerk, nog niks gesnap van die liefde. En dit moet nie net lippetaal wees. Dit moet met die daad bewys word. En dan die verskrikkelijk belangrike woordie. Ek gaan nou terugkom na hom. In opregtheid. Dis nie een front nie. Dis nie een manier om ander te probeer beïndruk nie. Dis iets wat vanuit ons gerigtheid op God spontaan moet vloei. In Johannes 4. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê. Want liefde kom van God, en elkeen wat lief het, is een kind van God, en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Dis asof hy sê, Godse liefde vir ons kry gestalte in hoe ons teenoor ander mense optree. Hoe ons lief is vir ander. So wat sien ons uit al hierdie tekste? Dat die Bybel sê vir ons, mense wat op God gerig is, wat by God, wat aan God liefde betoon,
aan hom eer en lofprysing bring. Daar die mense moet ook aan mekaar, maar nie net aan die kringetjie direct om my nie, oor alle grense heen die liefde gaan leef, dier mense se nood raak te sien, dier met deernis teenoor hulle op te tree, dier te help, dier te dra, dier te ondersteun. Dis die bediening van die kerk, dier daar die liefde van Christus gestalte te gee in hierdie wereld, dier Christus se hande en voete in hierdie wereld te gaan wees. Dis die bediening van die kerk, dis jou bediening. Hoe dit gaan na vore kom in my en jou lewe kan verskillend wees. Maar dis ook jou bediening, want jy is deel van die kerk van Christus. En nou is my vraag, hoe sou jy nederige, onvoorwaardelike liefde, genade of diens, hoe sou dit lyk? Hoe sou jy dit beskryf? Dis die persoon wat nie waarde heg aan die eie ek nie. Goed? Goed. Dis iets wat jy doen, wat jy nie betaling, vir selfs 'n dankie voor verwag nie. Kom ek sê dit net 'n bietjie anders. Dis om liefdevol op te tree teenoor iemand, selfs al weet ek, veral al weet ek, dat ek niks van daardie persoon sal kan kry. Of wil hê. Onvoorwaardelik, dis 'n harde woord daai, hoor hom, onvoorwaardelik, nie, ek sal vir jou liefde betoon as jy jou hare sny, jou tattoo afhaal, ophou dit doen, of wat ook al. Onvoorwaardelike liefde, ten spyte van, al kan ek niks ooit terugverwag nie. Daarom is om betrokke te wees by armoede. Vat my byvoorbeeld die plakkerskamp waarby ons betrokke is. As iemand dit sou doen, Marley wat daai bediening begin het, as sy daai bediening sou doen, omdat sy op so 'n manier iets wil terugkry, dis niks gaan gebeur. Dis nie hoekom jy dit doen nie. Jy doen dit, omdat jy deur die liefde van Christus gedring word, om sy liefde hier gestalte te gee, of daar gevolge aan is of nie, of daar iets terugkom of nie. Dis om dood eenvoudig te gee. Daar's kerke wat dramaties gegroei het deur hulle self die vraag af te vra. Hoe kan ons in hierdie samelewing die liefde van God wys vir mense buite die kerk? Van hulle het gegaan op 'n Saterdagoggend in 'n parkeerterrein mense se karre gaan was, gratis. Nee, ons soek nie geld nie. Hoekom doen jy dit? Ons soek 'n manier, en hier is nou 'n gebrekkige manier, maar ons het 'n manier gesoek, om te wys, dat Christus lief is, vir jou. Daar's kerke, wat in publieke toilette ingaan, en die toilette gaan skoonmaak. Hoekom? Ons soek 'n manier, om vir 'n wêreld wat stikkend is, te wys dat God vir hulle onvoorwaardelik lief is. Dis 'n ander manier van dit. So, my vraag aan jou sou wees, wat dink jy is die krag wat geleë is in sulke nederige, onvoorwaardelike liefde, genade of diens? Is daar 'n krag in? Sal dit mense raak? Dis die krag van die liefde. Kom ek noem 'n redelike onlangse voorbeeld. So 2 jaar of 2 terug was daar 'n televisieprogram, ek dink is op kanaal Via gewees, waar daar 'n onderhoud gevoer is met die persoon wat
die satanistische kerk in Zuid-Afrika begin het. Weet niet wie van jullie die onderhoud gezien het. Er was nogal gemeenteleerder wat mij gebelde dan. Het die onderhoud gezien, dat is verschrikkelijk. Ah, baie erg. Ja, dit was nogal. Terloops, die persoon het gesê, dat satanisme het niks te doen met die aanbidding van Satan nie, maar met dit alles te doen met die aanbidding van mijzelf. Ek is die een wat sal sê. Ek wil dood en vir doen wat in my kop en kom en wat in my hart aangaan. Ek wil het gestalte gee. Dus, sê hy, is die hart van satanisme, om jouself eindelijk maar te aanbid. Een man is jou in die straat sien, sê jou kleinkinders weghou van hom af. Hy lyk nie goed nie, vreselijk getatoeëer en beklinknaal en weet nie wat als. Maar so 2 weke terug kry ek een artikel uit Amerika uit, en ek het gehoor, dit is ook in Suid-Afrika in die koerante gewees, dat hierdie selfde persoon op Facebook gesê het, dat hy die bedank uit die satanistiese kerk, en dat hy een gelovige, een christen geword het. Hoekom? Is die eerste vraag. Wat het nou gebeur? Hy sê, sedert hy die satanistiese kerk begin het, was daar so 3 of 4 mense in sy leven, wat constant bly liefde aan hom betoon het. Wat hom nie veroordeel, christene, wat hom nie veroordeel het, wat hom nie een kant gestoot het, wat net bly het, aanhou het, om liefde aan hom te betoon. Dit het hom uiteindelik so geraak, dat sy ervaring was, dat hy iets van Christus se teenwoordigheid beleef het, en hy het tot bekering gekom. Nou, dis die krag van onvoorwaardelike liefde. Ja, daar gaan mense wees wat het in jou gezicht teruggooi, dis hulle probleem. Dit beteken nie, was een fout om het te doen nie. Dis die roeping van die kerk. Nou, om so, kom ek gaan doen eers die volgende vraag. Wat gaan in jou aan, as ek vir jou sê, besef jy, dat die kerk nie oor jou gaan nie? Want dis wat ek eindelijk volgende vir jou gesê het. In die eerste plek gaan dit in die kerk oor God en ons gerigtheid op hom. En in die tweede plek gaan dit oor ons roeping om in hierdie wereld met bediening bezig te wees. Om die bediening van liefde in hierdie wereld bezig te wees. Dis die skrikwekkende gedagte. Die kerk gaan nie oor jou nie. Die kerk gaan nie daaroor om jou te laat goed voel nie. Die kerk gaan nie daaroor om jou te paai nie. Om jou tevrede te stel nie. Die kerk gaan daaroor om jou te help om saam met medegelowiges God te aanbid en vanuit 'n liggaam van Christus in hierdie wêreld diensbaar te wees. Ja, daar is die gemeenskap van gelowiges en ek sal daarby kom. Maar ek wil hier vandag oor, dit gaan nie oor jou nie. Ek is jammer. Die borrelkie barst dalk nou, maar dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor God en sy roeping vir jou. Nou daar is die theoloog John Piper, wat gesê het nou, en hoor sy Engelse aanhaling in Engels, mission, met ander woorde, die verkondiging van die evangelie buiten die kerk, die gerigtheid van die kerk na buiten. Mission exists because worship doesn't. Juist omdat daar op sekere plekke nie aanbidding is nie, nie die erkenning van wie God is nie, daarom het die kerk die roeping om ook daar te verkondig, om daar te deel te maak van die geloofsgemeenskap, om ook daar te bedien. Maar hoekom doen ons dit? Omdat daar nog nie
aanbidding is. Ons wil uiteindelijk zien dat die openbaring prentjie sal gebeur, dat die ganse heelal, dat elke knie sal buig, soos Filippense 2 sê, en elke tong sal erken, Jesus Christus is die Here tot eer van God, die Vader. En dan is die eenvoudige vraag, ek wonder wat er verskil sou dit maak, als die eerste ding is wat die kerk van, wat die wereld van die kerk sien, nie veroordeling is nie, nie fronse is nie, nie harde woorde is nie, maar onvoorwaardelike liefde, omdat ons op God en sy roeping gerig is. Kom ons bid sal. Heer onze God, dank je dat ons deel mag wees van die kerk. Dank je dat ons samen met gelowiges oor die eeuwe heen tot u gerig kan wees. Help ons, Heere, om met ons totale wezen ons liefde voor u gestalte te gee. En met ons totale wezen oor grense heen, oor die perke van gemakkelijkheid en voorkeer, die liefde te gaan leef in hierdie wereld, zodat uiteindelijk elke knie sal buig en elke tong sal erken, U is die Here. Amen. Enige Thank you.